Ek kyk na die groot ontbyt en is tyd vir 'n politieke oorsig met professor Dirk Coetzee van die departement politieke wetenskappe by UNISA wat by ons aansluit vir ons heel eerste politieke oorsig op die Geelbank. Prof Dirk, hartlik welkom. Nee, baie dankie. Baie dankie. En ek sien ons dekor pas so baie mooi by prof se baadjie ook, so lyk of prof Hof amper vlerke het. Nee. Ja. Politiese vlerke. Ek hoop so. Wel, ons begin sommer met die staatskapingskommissie. Dink prof dat president Cyril Ramaphosa se getuienis strategies van aard was? Dit definitief. Ek meen dit is die feit dat hy daar was en hy gaan daar wees in twee hoedanighede. Nou vir gister en vandag as ANC president, later as nasionale president en dat hy eintlik nie veronderstel is om oor homself te praat nie. Maar eintlik oor die ANC in die algemeen. Outomaties definieer dit, ongeag of hy wil of nie, as 'n gesprek of as 'n interaksie met die kommissie wat vir die ANC ten minste baie strategies van waarde is. En vir die kommissie, want die kommissie moet begin om duidelikheid te kry van waar het die ANC in hierdie groter prentjie ingepas. Hoe het die besluitnemingsprosesse plaasgevind binne die ANC aan die een kant en die regering aan die ander kant? Wat is die rol, wat was die verhouding tussen president Zuma en sy ministers wat beskou word as deel van die staatskaping en die res van die regering of die res van die ANC? Is dit iets wat vanuit die ANC gekom het uiteindelik of is dit iets van 'n groepering binne die ANC? En ek dink dis hoekom dat die tipe van vrae wat gister gevra is, was baie daarop gerig om te probeer verstaan wat is die interne prosesse wat plaasgevind. En natuurlik vir hom is dit belangrik om aan die een kant die ANC of om die skade soveel as moontlik te probeer vermy wat die ANC gelei het in die proses. Maar terselfdertyd ook om 'n pad vorentoe te skep sodat dit wat die kommissie uiteindelik aanbeveel vir hom van nut gaan wees. Wat 'n interessante opmerking wat gemaak is dis 'n kommissie, dis 'n presidensiële kommissie. Die president Zuma amptelik aangestel, maar hulle gaan rapporteer aan president Ramaphosa. Ja. Sowel hy die nou 'n belangrike getuie is vir die kommissie, gaan daardie getuienis na hom toe self terugkom. So dis 'n interessante soort van kringloop wat uiteindelik gaan volg. Ja. Ek wil vinnig vra, die feit dat Amerika klaar die Guptas uitgewerk en nou in die sanksies nou van Brittanje, maak dit hierdie kommissie gee dit vir hulle meer gesag, want dis eintlik maar waar dit gaan, waar op het neerkom is hierdie Zuma era met die Guptas. En nou is daar eweskielik internasionale druk wat sê hierdie is op ons lys van ongelooflike skelms. Ons het dit vroeër die week ook bespreek, wat dink prof? Ek dink dit mense kan dit so interpreteer, maar mense kan dit ook sien as in 'n sekere sin 'n groen lig wat die internasionale gemeenskap gee vir die Zondo-kommissie. Deur te sê ons begin julle nou ernstig opneem, né? Want die klagte wat dikwels teen lande waarin korrupsie baie voorkom gemaak word, Nigerië, Kenia, baie ander lande, Latyns-Amerikaanse lande, is dat julle maak julle oë toe daarvoor. En jy is nie ernstig om dit te probeer voorkom of te beveg nie. Nou in 'n sekere sin sê Brittanje en Amerika, maar ons sien wat julle doen. Ons is besig om vir julle krediet te gee en daarom is ons bereid om julle saam te werk. En dis die boodskap wat ek eintlik sien daarin. Prof, en dan wil ek ook vir 'n oomblik fokus op die ek dink 'n mens kan daarna verwys as die voortdurende binnengevegte wat maar steeds binne die ANC voorkom. Want ek weet ek het vroeër tydens my nuusbulletin verwys na 'n ander kenner wat van mening is dat hierdie getuienis en alles wat daarmee saamgaan steeds dui op 'n hele paar kwessies wat in hierdie stadium onopgelos is in hierdie spesifieke party. Ja, ek sou sê die meeste kwessies is nog onopgelos. Ek dink wat ons besig sien is besig is om te gebeur nou met Suprema Mapela waaroor hulle vroeër gepraat het. Is een voorbeeld daarvan, hierdie op sy staan in die algemeen is 'n voorbeeld daarvan. Die feit dat daar verskillende bewegings binne die ANC plaasvind is aanduidings dat daar 'n gety is wat besig is om te skuif. Maar dit is nog ver van die punt af om te sê wel president Zuma, president Ramaphosa
het sy doel bereik, hy die eindpunt bereik van hierdie proces. Dis nog baie ver daarvan dan. En ek denk dat sal waarschijnlijk niet eerst in die tijd van president Ramaphosa heeltemal afgehandeld kan worden. Zelfs onder die beste omstandigheden. Want om corruptie bijvoorbeeld heeltemal te kan nek omdraai, is een baie lang proces. Want dit is iets wat endemisch van aard begin word, wat ingebouwd wordt in die structuren van bijvoorbeeld iets soos SARS, iets soos die strafrechtelijke instellings, soos die nationale vervolgingsgesag, die valken en ander. En dit betekent dat oor tyd moet jy die mense wat in daardie instellings is, moet uitgehaal word, nuwes moet inkom, 'n nuwe kapasiteit moet ontwikkel word. 'N baie goeie voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld die intelligentiedienste. Ek het nou onlangs met een van my collega's gepraat wat op daardie paneel was van wat oor die intelligentie dienste dit nagegaan het, die presidentiële paneel. En dis precies dit wat daar gebeur. Dit is om 'n nuwe opleidingskapasiteit te ontwikkel. So dis alles aspekte wat uiteindelik nodig gaan wees. Dis nie om mense in die tronk te sit in die eerste instantie nie. Ja. Maar dit is om hierdie hele stelsels te verander sodat korrupsie moeiliker en moeiliker is en om die netwerke toe te maak. Ja. Waarin, prof, kan die moontlike impak van hierdie verwikkelinge op die volgende verkiesing wees? Snaaks genoeg, denk ek, waarschijnlijk min. Wat ons gesien het die afgelopen 3 tussenverkiesings nou, in November, December en nou die afgelopen week, hoewel dit net 15 tussenverkiesings was, in totaal omtrent oor die 130 in die afgelopen cinema 5 maand, 6 maande, is dat dit eintlik nie veel aan die uitslag verander het nie. Nou goed, ek aanvaar dat dit nie 'n geloofwaardige steekproef is van die totale 4000 of wat setels wat ter sprake gaan wees in die verkiesing nie. Maar dit gee mens toch een bietjie van 'n insig in wat die patroon moontlik kan wees. En op die oomblik het die ANC eindelijk setels gewen. Die DA het 'n paar verloor, maar nie dramatisch nie. En die EFF het niks gewen of verloor nie. So dit lyk asof die politieke situasie op die oomblik relatief eindelijk stabiel is. En dit is iets wat die mens nie eindelijk noodwendig kon voorspel nie, want allemaal sou gedink dat die ANC so baie seer kry, die DA is nie onduidelik nie, en dat die EFF baie steun sou gewen het. Maar dit het nie gebeur tot dusver nie. En ons nou ook 'n bietjie uitkom by dit wat Malema onlangs kwyt geraak het. So, nog baie vrae op ons lys. Nog baie vrae. Miskien kan ons ook internasionaal toe ook spring. Prof Dirk, weer eens welkom van ons kant af vir vanoggend se politieke oorsig. En ons het nou vroeër baie gefokus op die ANC. Maar ek wil vir 'n oomblik uitkom by Julius Malema, wat onlangs gesê het dat dit die oupas en die oumas is wat die ANC aan die gang hou. Ja, ek dink wat Malema probeer exploiteer, is die feit dat die EFF gesien word as die partij van die jeug, van die jong mense. En dat een van die miskien moontlike dreigemente vir hom is die nuwe tekens van die herlewing van die ANC jeugliga. Ons begin nou sien dat hulle het 'n nuwe taakspan saamgestel. Hulle werk na die punt toe waar hulle 'n nuwe leierskap gaan kies. En dit gaan beteken dat die EFF vir die eerste keer sedert die vorm van die EFF werklik kompetisie gaan hê. As 'n mens kyk veral na wat gebeur op kampusse, is daar sommige kampusse waar die EFF relatief goed doen en waar hulle die studentenrade eintlik beheer. Maar byvoorbeeld die kampus van die Nelson Mandela Universiteit in Quebec, soos ons dit nou veronderstel is om te sê, is die DA baie prominent. Ten spyte van die feit dat dit in oorwegend swart, of baie meer swart universiteit is as in die verlede. So dit is besig om, ek dink, 'n baie interessante deel van ons politiek te word. Is wat gebeur met die jong mense? Wat ek altyd die afgelope tyd gesê het, is waar is die stem van die jong mense? Waar is die stem van die jeug, die Pieter Mokabas van vroeger, die Julius Malemas van vroeger? Dis nie meer daar nie. Waar is die stem van die jeug
in die DA, in DASO, in die DA's studentenorganisatie, se jeugorganisatie. Dieselfde geldt eindelijk voor vrouwen ook. Waar is die stemme van die vrouwenligas? Nee? Dis in een groot mate stil. Nee? So ek denk, dis misschien wat le achter sy uitspraak. Die ander is dat hy wil sê, wel, ons is die dynamische beweging van die toekomst. Ja. Die ANC is die van, is oud, voel afgeleef. Het voel alsof dit net door ou mense beheer word of gestuur word. En dat ons is die toekomst. Nee? So hy wil homself voorstel as een dynamische groepering, as een dynamische politieke partij. En ek denk in die mate, het hy, in daar opzicht het hy meer competitie van die DA. Nee? Die DA-leierskap is relatief jong, John Steenhuisen en ander, Natasha Mazzone en Mazzone en ander. So in een groot mate, is, as een mens oor in termen van geslag van jong mense, nou kyk, is daar twee verskillende opties in die politiek. Die ANC wat definitief meer ouer leierskap het, en nie op die oomblik lyk asof daar jong mense deurkom nie, behalwe vir iemand soos Roland Lamola, die minister van Justitie. Want as een mens mooi kyk na gister byvoorbeeld, was hy, as een mens mooi gekyk het, is hy baie prominent gewees, nie? As deel van die ondersteuningspan van president Ramaphosa. Was Jeff Gadebe, Ronald Lamola en André Snell. Hulle is die persone wat die ondersteuningspan daar is. En hy is definitief een figuur binnen die ANC. En ironisch genoeg was hy Julius Malema se adjunkleier gewees in die ANC jeugliga. Nee? So in een sekere sin is daar by mekaar koms wat plaasvind tussen die verskillende jonger geslag. Maar Julius Malema is nie meer so jong. Nee, hy is ook nou al 40. So hy begin ook al in sy middeljare in beweeg as een mens het so in een krisis wil stel. Maar dit is die geval, definitief. Ja. Maar toe maar, Jorna, jy lyk nie 'n dag ouer as... 38. Ja. Dis wat ek denk. Ek soek nou een artikel wat... Dis, toe prof nou sê van die jong mense, daar was een dametjie, maar nou kan ek gaan dit nou kry, wat ook half die ANC aangevat het. So, hulle probeer die jeugliga half, nou kan ek nie aan hom onthou nie. Maar net so vinnig, Ys Magashule, was het vroeger die week vir iemand gevra, maar ons weet nie, hoe word het nou uitgestel, is het nog steeds die speelietjie, want nou is al eers weer een vergadering, hy moes eindelijk moes nou al weg gewees het. Ja, dit lyk my hulle interpreteer het, en dat is einde april. Nou, ek dink dit gaan op die taak een bykie meer as 30 daar wees, maar, die, of gesê maar die einde van die week. Nee? As daar niks gebeur na die einde, teen vrijdag of teen morgen, teen einde morgen nie, dan denk ek, gaan die poppe begin dans. Nee? Dan gaan die besluite geneem moet word, dan sal hulle moet sê, wel, dit is duidelik, hy gaan nie uitbeweeg nie. En dan moet hulle begin met die volgende stap. En dit is dat hy, ek meen, dit het president Ramaphosa gister ook gesê, is dat dit is, dat hulle geskoors moet word. Die, wat nou eintlik 'n vraag is, is net hoe moet die skorsing plaasvind? Maar dit is, daar is nie 'n kwestie van wat is die volgende stap in die sin van wat is die opties nie. Wat ek vermoed wat gaan gebeur is dat hulle gaan begin met hofsake. Dit is maar die stel wat plaasvind gewoonlik. Ja, soos ons president. Elsa gaan haar naam sê, ek het hem gekry, dit was haar artikel 12 april, tig die twee, vra die ANC jeug, en hulle het vir die eerste keer een beraad weer gehad, en regtig gesê, en hulle het ook gepraat van die ouer garde, om te sê, dit moet nou stop, en, maar jy gaan haar naam sê, en sy, as mens die artikel lees, maak sy mens baie opgewonde. O, okay, ek vermoed het is Nontheba Ngloli. Ntheba Ngloli, so ek dink, dis iemand om dop te hou, en sal hopelik meer van haar hoor, as 'n nuwe generasie, nigter ANC politici. Ja, die kwestie wat hy ons sal moet dophou, is, jy kan jonk wees, maar jy kan optree soos 'n ou persoon. En dis wat gebeur het in die verlede. Malusi Gigaba was hierdie week baie in die nuus, eindelijk sy vrou, of sy moontlik gewese vrou. En wat met hom gebeur het, hy is deur president Mbeki aangestel as adjunkminister, terwyl hy president van die jeugliga was. Wat het dit gebeur, die jeugliga is gekoopteer in die ANC en het stil geword. Dis wat die moederorganisaties baie dikwels doen. Hulle is relatief versigtig vir die jeug, omdat hulle onafhanklik kan wees. En dit geld vir alle politieke partye. En wat hulle dan baie maklik doen, dis baie maklik, is om hulle in posisies te koopteer.
En P. van Wyk Louw het in 1938 gesê dat die Afrikaner jeug van toe. Nou, dit was met die hoogtepunt van Afrikaner nationalisten. Is vet gemakkelijk en middeljarig. Vet gemakkelijk en middeljarig. Ja. Op die noot gaan we prof groet. Nooit genoeg tijd om met prof te gesels nie. Al wat ik wil zeggen is, ja, dat is een plek voor allemaal. Zolang je balans recht is, maar ik persoonlijk het altijd respect voor die ouder mensen. Want ik denk niet, hulle beskik oor baie meer wijsheid. Oh. Maar daarmee vanochtend een politieke oorsig met professor Dirk Coetzee van UNISA. Kom ons gaan groen.